Aan bote van Postnet af, ek het aflewering van jy, kan jy asseblief teken vir my hierso? Baie dankie, Botta. Pragtig om my lief. Kom ons kyk na die boks. Ek kan nie wag nie. Kom julle saam. Ons kom. Ek het gehoor met die oomblik het aangebreek. Hier is ons in die ateljee met die RSG boks en dis 'n verrassingsboks. Kom ons kyk wat is alles hier binnekant. Goed, heel eerste, dis seker papier om jou te verduidelik wat is alles. En ons kyk. Aha! Dit is 'n wappertjie. 'n Wappertjie van Prestige Homeware. Lyk my hier is 'n hele paar goed van hulle. Hierdie is 'n koektoetser. Kan jy glo jy het gedink is die eerste afspraak, maar nee, jy toets jou koekie meer. Dan het hulle ook hierso dis 'n koekpan. Dis alles gesonde afwerkings, geen chemikaliën nie en 'n kollewyntjiepan, né? En dit is 'n silikoon kollewyntjiepan. En nou, dit is heerlike souse. Dit is fynbos van Fine Foods. Hier is heerlike russie en knoffelsous. Hier is 'n suurlemoen en russiesous en hier is 'n peri-peri sous. Heerlik. Dan ons kyk wat is hier nog. Wow, van Cape Treasures gerookte olyfolie. Oak smoked extra virgin oil. Interessant, nog nooit gehoor van gerookte olyfolie nie. Dan hierdie is ook van Cape Treasures. Oeg, dis 'n heerlike gerookte speserye. Heerlik. Dan, lekker bottel wyn. Kalkveld Shiraz. En dis van die Zandvliet landgoed. Nog 'n ou tydse lekker kurkprop, né? Sulke rituele is belangrik. Ons kyk wat hier nog is. Herbamare. Ek was mos in Frankryk waar ek gesien het hoe hulle dit vervaardig. En dit is seesout wat verweef is met organiese kruid. Ja. Goed. Ons kyk wat hier nog. Willow Creek, nog 'n bottel olyfolie. Koriander geurige olyfolie. Have you ever? Dan Royco vir 'n bees casserole sê hier. Dan is hier vir 'n botterhoender. Hier is ook Royco vir geurige hoender. Nog, dit is 'n breedie mengsel sê hulle. Weet jy, dit is so goed vir die liefdeslewe hierdie. Weet jy hoekom? Want jy hoef nou nie te staan en 'n sous van die begin af te maak nie. So jy gooi net hierdie pakkie, jy sit net water by die pakkie. En jy het meer tyd om aan jou familie en jou liefde te spandeer. Maak dit sin? Of vir my doen dit. Aha! Van Cape Herb and Spices. Rubs. In Afrikaans smeer. Jy kan dit oor 'n lyf smeer of oor jou kos. Hierdie geur is Texan Steakhouse, hierdie is Portugese peri-peri en dit is ook van Cape Herb and Spice. Dit is ons sal dit sê 'n pasta nie soos in Italiano nie, maar ook 'n tipe van 'n smeer, hy word net anders genoem. Kaap Maleisiese appelkoos en hierdie ene dieselfde, twee daarvan. Ons nog nie klaar nie, né? Wonderlike goed. Hier's iets vir bakkers. Van Staffords het ons hierdie twee choc chips, dark choc discs en ook van Staffords lemon curd. Heerlik, wat jy kan gebruik in gebak. Goed, dus kyk wat hier nog is. Aha, banting. Banting is dan die gonswoord en dis die ding om te doen, maar mens wil nog steeds lekker eet, né? Hier is 'n banting brownie premix. Wonderlik. Weer eens, lyk my jy gooi net water by. En 'n chocolate, banting chocolate delish. Heerlik. Dan, wat is hier nog? Trumps. Aha, wat 'n naam. Trumps. Onthou daar is 'n S aan die einde, dit maak 'n groot verskil. Jy het hier kakao poeier en rooi geglaseerde kersies wat jy gaan gebruik in jou koek. Bo op jou koek, binne jou koek, buite jou koek, net soos wat jy wil. Nou, my vraag is dus vir alles binne die huis. Sê nou maar, jy wil net wegkom van die huis. Jy wil vlug van al hierdie opwinding en die bakkers en die kokers en weet jy wat is almal by mekaar, die koskokkedore. Hier is vir jou iets. Hierdie is, jy gaan dit nie glo nie. Dit is van Real Gardening. Jy gaan dit nie glo nie. Dis vir tuin maak. Luister net hierso. Jy vat so 'n strook, né? Jy sit hom in die grond, al die aanwysings is hier op en jy gooi hom nat. Hoe is daai? Hoe is daai? En wat daar gaan opkom nie, dis nie 'n verrassing nie. Hulle sê hier vir jou, hierdie is vir slaaiblare. Hierdie ene is vir groenbone. Hierdie is vir beet. Maar ag, teen die tyd wanneer dit opkom, het jy al klaar weer vergeet daarvan. So dit bly 'n verrassing. Heerlik. Goed, is dit dit? Wag, hier's nog iets. Aha, dis daai R100 geskenkbewys van Banks Boutique. Nou dit is 'n soort van 'n plek waar jy Rolls-Royce ware kan koop vir die kombuis. Hulle het alles in waaroor 'n koskokkedoor mal is. Hier is vir jou 'n afskop vir Banks Boutique. Wonderlik. Lekker, né? As jy nie bly jy die boks bestel nie.